Cool Store Stories. Recepten hoort net in een boek. Van hier kook ons soos ons onthou. Maas en vleis, brood en koek. Met hart en siel dus bak en brou. Waterblommetjie bredie, wat heerlijk starig bak. Opa is een beesterpoekie, ei die bonste rak. Ei, o koolstoof van ouds. Vandaag nog steeds na my hart. Gooi nog een bykie koole daar. Ah, oh, die klank van die hemel. Dat is hy. Nou ja, Bobaas Bakker, oftewel meneer Koolstoof en jarenlange vriend Egbert Armse. Welkom hier in ons Koolstoofkombuis. Ek sê vir jou dankie, Logner. Het is altijd een voorreg om samen jou brood te breek. Koolstoofstories, wat maak ons hier? En die doel van hierdie hele ding is om vir mense te wys wat ons met 'n koolstoof kan maak. Al die lekkerste kos in die wêreld wat nie smaak soos daai plastiek goed in die winkels nie. So dis nou dinge soos self brood knie, bak, mayonnaise maak en basies alles tussen beestong en skaapstert. Ja, en die lekkerste van alles is van volgende week af gaan ons vriende nooi om saam te kom kuier. Baie interessante mense. Ons gaan nie nou al die name weggee nie, maar hulle gaan lekker saam met ons wyn drink en stories vertel. So in en om die koolstoof. Nou wat my nou laat wonder is, wat van die arme bokkers daar by die huis dat net elektrisiteit het, as daar elektrisiteit het of gas het? Wat van hulle? Wie Logner, technisch gesproke behoor daar geen verskil te wees nie, maar het gaan nou niks beloven nie. Ja, ons beloven nie, dit gaan so lekker smaak soos ons kos hier met die koolstoof nie, nee. Of soos ons wyn nie. Cheers, daar gaan hy. Cheers. As kind het ek met 'n ou douwerstoof groot geword, maar meer daaroor volgende keer. Vandag, hierso by Egbert en my kombuis, het ons 'n aga. Vertel my bietjie van die aga. Logner, dis 'n ding wat die in die vroeë 19de eeu deur 'n Sweedse ingenieur Gustav Dahlen, nadat hy blind geword het en by die huis moes sit, en agtergekom het, hoe gaan dit eintlik met die fynvolk se dagtaak? Het hy 'n hittestoor stoof wat termostaties werk, basis as blinde man ontwerp. My magies, en dis nou die aga. Dis nou die aga. Nou maar, wys bietjie vir my hoe werk die besigheid. Definitief is. Dis maestraal klaar, lekker hitte uit, hè? Ja, dis so lekker sagte hitte. Hierdie is die warmplaat, die kookplaat. Daar is die pritplaat, warm oond. Prit oond. Dis waar die skaapkop in sy lee kry, nê? Presies. As jy nou kole nodig het, kole silo, die vuur brand hier onderin. Skud hom daar en hy besig hy daar onder die lap. Hierdie. Dis die termostaat. Daar is nou verwoes warm en daar is vir naweke weg. Waarmee spring ons weg? Ons spring weg met nagereg. En hoekom? Want ons kan. Dis reg, want ons kan. En wat gaan dit wees? Dit gaan lekker poffertjies wees met roomhuis alle arbei. Dit klink al van nou mondvol. Dit is nie regtig mondvol, dit is eintlik baie maklik. Maar sê eers my, wat is dit gedrog staan daar so? Logner, dit is 'n roomhuismaker. Hy dateer uit 1935 uit wat op die beginsel werk van 'n pekelmengsel, se vriespunt is laer as water. So hier kom sout en ys in. Die beslag kom binne in die drommetjie hier binnekant. Daar is twee dele wat teen mekaar draai. Om doodseker te maak, alles kom in kontak met die koue water. En dan draai sy slinger. Nou, amper soos my oupa se stallebeker se slinger, hè? Ja, hy gaan net nie so hard terugskop soos die stadiebuiker op 'n koue wintersoggend nie, maar as hy begin swaar draai, dan beteken dit jou roomhuis het gevries. OK. Nou sê my, wat sit jy als in jou beslag? Logner is baie eenvoudig. Eiergele, suiker, klits dit tot het lig is, ingedampte melk, kondensmelk, oordentlike vanilje en moenie die sout vergeet nie. Dan gaan dit in 'n dubbelkoker in en hou aan om dit te roerend te klits, totdat die agterkant van die lepel bedek. As daai goed afgekoel het, gaan dit hier in. Ys, sout,
Draai die slinger tot hy swaar draai en jy het roomys. Ja, julle ouens al by die huis het geen verskoning as julle nie so 'n masjienkie het nie, want jy het 'n vrieskas en jy het 'n menger. Ja, Egbert, saam met jou roomys gaan ek daai lekker poffertjies maak wat ons met die roomys en met die arbeie gaan bedien. Nou laat ek vir julle net sê wat ek gaan insit. Ek het lekker meel hierso. Ek gaan so 2 koppies meel vat, min of meer. Ek het altyd nie 'n regte resep in my koppie, maar julle kan ook maar aanpas, hoor. 2 koppies meel en so 'n halwe blok lekker botter. En dan vat ons nog suiker. Ek sou sê so 'n kwart koppie suiker en 'n klein knippie sout. Sout kom ons altyd saam met alles. Nou meng ons hierdie lot tot hy lekker gemeng is. Sit hom op 'n boutbord en rol hom uit met jou koekroller en dan sny ons die vormpies uit en hy word hier in hierdie wonderlike ou koolstoof gebak so 20 minute. En jy kan dit in jou gewone oond ook doen teen so 180 grade. En daar's hy, voilà. Nou Logner, nou, dink ek was tyd dat ons daai beslag in mekaar slaan en jy jou poffertjies en terwyl daai ouetjies bak kan hy roomys lekker hard word in die vrieskas. En kan ons so 'n ou glasie wyn drink ook natuurlik. Dit is tyd. Logner, ken jou as 'n kok? Kok in die sop, kordon boer, akteur natuurlik, sanger. Maar ek het 'n voeltjie oor fluit dat jy Kamalili se sirkusloopbaan gehad het. Ja, baie kortstondig. En ek was eintlik 'n gimnas gewees. Ek sal jou wys, dis in 1971. Nou sou die hierdie ou man toegelyk het. Aha. En toe ek nou die kans gekry het om in Billy Smart Circus in Londen trapeers te gaan doen, toe vat ek dit met albei hande. Maar so binne 'n week of 2 in 'n oefening in, toe vang ek my mis en toe val ek daar tussen die stoele in. Sweer gekry, teruggekom Suid-Afrika toe en nie geweet wat ek wil doen nie. En toe sê 'n vriend van my, jong, jy kan stories vertel. Hoekom word jy nie akteur nie? Gaan stel in bos toe. En ek sê, nee man, ek is nie van die dramatiese types nie. En hy sê toe 'n ding wat my lewe verander het. Hy sê, onthou as jy gaan, is dit net jy en 30 girls. Toe sê ek, hoe waar teken ek? En dit is hoe ek 'n akteur geraak het. En kyk hoe lyk ek nou. Kyk nou hierso. Jy sien, dis wat my hormone met my aangevang het. Kan jy nou meer? Ja. Dankie vir die deel van daai. Dis 'n groot plesier. Ek dink is tyd dat ons 'n bietjie aan die arbeid of die vrugte van ons arbeid ten minste. Proe. Oeh, ek kan nie wag nie. En natuurlik volgende week kom ons gaste vir ons kuier hierso in die koolstoof ateljeetjie en dan gaan ons 'n lekker kosie saam maak. En natuurlik ook hoor by hulle wat hulle gunstelinge is. Maar natuurlik nou ja. En hulle aan die werk steek. Nee, hier gaan hy. Cheers op die koolstoof. Die koolstoof.